Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking. Nou ons het Sondag gekyk na die lewe van Maria en ons het so vinnig deur soveel van die raakpunte gegaan waar my lewe, jou lewe, ons lewe so dieselfde is waar Christus in ons, deur ons gebore moet word en hoe die roeping op ons almal se lewens so dieselfde is van kom ons bring Christus weer prakties na die wêreld toe. 'N stikkende gebroke wêreld. So kom ons gaan kyk net weer na een of twee van daai skrifte beginsels, net om dit weer vas te maak in jou en my lewens. Maar Lukas 1 vanaf vers 38 sê: Maria het geantwoord: Ek is die Here se dienares en gewillig om te aanvaar wat hy ook al wil hê. Mag alles wat jy gesê het waar word. Toe het die engel weggegaan. Ek dink hierdie is van daai bekende gedeeltes wat ons al soveel keer oor Kerstydde gepraat het en gepreek het. Mag dit wat die engel gesê het waar word in my lewe. Ek is die Here se dienares en ek is gewillig om alles te aanvaar wat hy oor my lewe gespreek het. En ek bedoel dit klink so mooi en is sulke praktiese mooi woorde, maar die implikasie daarvan is groot, nê. As Jesus jou en my regtig roep vir 'n plek, vir 'n tyd, vir 'n land. As Jesus jou en my regtig roep om hom te bring na 'n groep mense toe, na vriendekring toe, na omstandigheid toe. Hoe moeilik is dit nie regtig nie, nê? Dis 'n opoffering. Dis 'n gehoorsaamheid. Daar's 'n stuk suffering binne in ons. So kom ons bid hierdie Kerstyd weer hierdie woorde en sê Here, is maklik om dit op die 23ste Desember te bid, maar is heeltemal anders om dit in Januarie of Februarie of April of Augustus in 'n jaar te bid en te sê, Here, ek is u dienaar of dienares en u kan my gebruik. Ek is gewillig en ek sal aanvaar wat u ook al sê en mag dit waar word en ek sal doen wat u van my sê. Dis groot woorde, belangrike woorde wat ek en jy oor en oor in ons lewens moet bid. Die laaste woord het ek ook in die preek so vinnig genoem, dat jy daaraan dink, toe die engel weggegaan. Jy sien, daar's nie altyd ervaring, daar's nie altyd hoendervleis, wanneer die Here met my en jou praat en my en jou roep nie. Die hoendervleis gaan weg, die ervaring gaan weg, die sekerheid gaan weg dat die Here met my gepraat het. In twyfel skop in, ons vra, waar's die engel? Hoekom praat en hoekom help en hoekom verskyn hy nie weer aan my en sê net weer vir my wat ek moet doen, hoe ek dit moet doen nie. Dit gebeur in ons almal se lewens. Dat ons dink ons hoor iets en ons is seker van ons hoor 'n roeping en ons moet liefde vat na 'n plek toe, 'n skool toe, 'n werksplek toe en dan gaan die engel weg. Dan skop al bietjie twyfel in. So kom ons bid ook nou in hierdie Kerstyd dat wanneer die twyfel inskop, ons sal onthou Maria, die engel het ook van haar af weggegaan, maar sy het gehoorsaam gebly aan hierdie roeping. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Maria se voorbeeld van ek is u dienares en ek is gewillig en ek aanvaar dit wat u gesê het en mag alles waar word. En hoe bid ons dit, Here, oor en oor in ons lewens dat Jesus deur ons in ons gebore mag wees. En Here, ons almal weet, daar's tye waar die engel weg is en waar ons geloof nie sterk is nie, maar ons bid nou, maak ons sterk in daai tye. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.